Goeiedag allemaal, my naam is Johan Nel. Ek is die bestuurder hier by Woester Golf Club en ons is vandag regtig baie opgewonde om met julle ons lidmaatskap special vir volgende jaar te kan deel. Soos julle weet, ons het 'n lidmaatskap special gehardloop vir 2021 waar julle R1700 betaal het vir nuwe lede. Maar ons het besluit om daai selfde special oor te dra na 2022 toe. Maar dis nie al nie. As jy aangesluit het in 2021 teen R1700 en jy bring 'n vriend saam om ook aan te sluit in 2022 teen R1700, kan jy weer R1700 betaal vir jou lidmaatskap in 2022. Ons wil graag vir julle almal uitnooi wat ons pragtige fasiliteite hier by Woester Golf Club wil gebruik om aan te sluit teen R1700. En as jy klaar hier was, bring jou vriende, kom geniet 'n potjie golf saam met hulle hier by Woester Golf Club en kom benut hierdie great promosie wat ons het vir 2022.